Goeiemôre aan julle elkeen. Baie baie welkom. Hierdie lieflike oggend ook wat ons het. Ons kan voel die somer is nou behoorlik op pad. Ek wil sommer begin net deur vir julle te noem, as jy nou nog nie gesien het op die skerm, op die socials, in die kerkkantoor, met PW gesels het nie. Ons hou volgende Saterdag fees. Dis ons buitelug feesmark. Ek voel of ek so bietjie echo, Johan. Buitelug feesmark, volgende Saterdag hier op die kerkterrein. So dis die eerste belangrike punt. Dis nie soos gewoonlik by Laerskool Aristea nie. Dis hier by die terrein, soos wat ons verlede jaar gehad het, stalletjies reg rondom die kerkgebou, en hier gaan behoorlik 'n keuse wees vir almal ongeag jou voorkeure. So ons gaan begin net om seker te maak ons kan lekker eet die res van die dag met 'n 3 km pretloop wat om 7:30 begin. Jy kan vanaf 7 uur registreer hierso by die kerkgebou. Is 'n maklike roete, sirkelroete na die begrafplaas toe, as ek reg is, PW, en dan kom ons weer terug. So trek maar jou gemaklike stapskoene aan en dan weet jy mos nou jy het nou jou pannekoek en jou koffie en jou burger en jou alles verdien vir die res van die dag. As jy dan terugkom by die kerkterrein, dan is die stalletjies vanaf 8 uur aan die gang. En die goeie nuus is dat die beide kaartfasiliteite en kontantfasiliteite gaan wees. Maar as jy nou soos ek is wat afhanklik is van jou kafeïne elke dag en jy wil 'n koffietjie koop by die barista, dan moet jy asseblief kontant spesifiek daarvoor bring. Maar alles anders se kaartjies sal jy met kaart of kontant kan aankoop. En hier's 'n heerlike verskeidenheid. Julle het nou gesien wat alles adverteer word. Al wat 'n ding is wat 'n mens kan eet wat jy hoop om by 'n bazaar te kry, sal hierso wees. Ons het ook 'n wit olifante tafel, tweedehandse boeke, handgemaakte geskenke, groente, PW, wat vergeet ek? Pudding natuurlik, bazaarpudding. Wat is 'n bazaar sonder bazaarpudding? So asseblief nooi al julle vriende saam, bring die kinders. Dit beloof regtig om 'n lekker dag te wees. En die bazaar gaan aan vir so lank as wat hier nog kos is. So as jy nou laat gaan slaap, kan dit wees dat die jaffles al uitverkoop gaan wees. En ons weet nou hoe gewild is daai jaffles. So kom ondersteun asseblief op so 'n manier. Ons het wel nog 'n bietjie hulp nodig, in die besonder met die volgende tafels en ruimtes. Vir die kindertafel is ons op soek na mense wat kan help fudge maak. Ook vir ons klein pakkies chips kan skenk of lekkers. So as julle daarmee kan uithelp, kontak asseblief die kerkkantoor. Dalk wil jy vir ons help deur klein koekies te bak, pudding te help maak, potjie kos, daar gaan potjie kos helpings verkoop word teen R50 elk. Daar is nog plek vir persone wat potjie kos wil maak. So as jy voel jy het 'n potjie kos resep wat jy wil kom afwys, dan kan jy asseblief die kerkkantoor kontak hierdie week. PW het gevra asseblief vir manne wat kan help met die opstel en die afbreek van die gazebos, die tente, al die dinge. Dis nou vir die mense wat vroeg opstaan, want jy moet asseblief dan 4 uur die oggend al hierso wees. So as jy in elk geval daai tyd van die oggend wakker is, ek weet daar is sulke mense, dan kan jy jou Saterdag nou op so 'n manier ook kom spandeer. Vrywilligers by al die tafels, en dan as jy dalk nie vir ons van die bestanddele kan skenk wat ons nog nodig het nie, daar's 'n hele lys daarvan beskikbaar, dan is ons meer as welkom om namens jou ook inkopies te gaan doen. So jy kan dan net jou geld kom inbetaal by die kerkkantoor en ons sal jou die rit na Spar en Checkers spaar. So op daai manier kan julle nog betrokke raak en dan vier ons lekker fees ook volgende naweek. Daar word miskien nie reën voorspel, ons is nog nie seker nie. Maar ons wil julle verseker dat al is daar reën, gaan die feesmark voort. So moenie dat 'n bietjie water en nattigheid jou afsit nie. Hier is groot tente, gazebos en ons het die saal natuurlik ook. So rain or shine, feesmark sal ons volgende Saterdag hou. PW, baie dankie ook vir jou wat die leisels daar voorvat en regtig baie ure insit met min slaap op die stadium. Jou en al jou vrywilligers daar betrokke, baie baie dankie. Ons waardeer dit regtig. Goed vriende, ons begin deur saam te luister na die woorde van Psalm 145 en ek wil jou nooi, as jy wil, kan jy jou oë toemaak en sommer rustig net daarna luister. Genadig en barmhartig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Die Here is vir almal goed en barmhartig oor alles wat hy geskep het. Almal wat deur U geskep is, loof U, Here, en U troue dienaars prys U. Hulle vertel van die koninklike mag en getuig van U groot krag. Die mense moet weet van sy krag, van sy koninklike mag en majesteit. U koningskap is 'n koningskap vir alle tye. U heerskappy strek oor die geslagte heen. Die Here help almal op wat geval het. Hy ondersteun die wat bedruk is. Die oë van almal is op U gerig en U gee hulle kos op hulle tyd. U maak U hand oop en skenk U guns in oorvloed aan al wat leef. Ek sal die lof van die Here verkondig. Laat al wat leef sy heilige naam vir altyd prys. Genade en vrede vir jou van God ons Vader, van ons Here Jesus Christus, en dit kom na ons toe deur die krag en die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan en ons loof saam met die psalmdigter, ook met begeleiding van die orkes. Blessed be your name, a land that is plentiful, with streams of abundance flow. Blessed be your name. Blessed be your name, found in the desert place, the walk through the wilderness. Blessed be your name. Every blessing you pour out of, turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord, blessed be your glorious name. Blessed be your name, when the sun shining down on me, when the world's all that it should be. Blessed be your name. Blessed be your name on the road marked with suffering. Though there's pain in the offering, blessed be your name. Every blessing you pour out, I'll turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord, blessed be your glorious name. You give and take away, you give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Every blessing you pour out, I'll turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say. Halleluja, ek kan nie sonder U nie. Halleluja, ek sal nie stil bly nie. Halleluja, daar is geen ander naam nie as Jesus Christus nie. Ons is almal hier tesaam, vergader in sy naam, verheerlik hom. Tot die dood was hy getrou, daardeur is ons nou sy eiendom. Laat ons maak soos hy ons sê, mekaar se lief te hê en hom alles eer. Loof hom, Christus die Heer. Loof hom, Christus die Heer. Halleluja, ek kan nie sonder U nie. Halleluja, ek sal nie stil bly nie. Halleluja, daar is geen ander naam nie as Jesus Christus die Heer. As Jesus Christus die Heer. By enkele aan die koningsseën gebied, vir op aarde God die eer, hy daal tot die sondaars neer. Almal wat hom liefhet, sing, om hom lof en dank te bring. Almal juig met hart en stem, God word mens in Bethlehem. O, die blye engelelied, aan die koningsseën gebied. Christus ewige God en Heer, Christus daarom hoog vereer, in die volheid van die tyd word hy mens in nederigheid. Sondelose lam van God, kom aanvaar die mense lot. Hy het mense saamgetel, ware God Immanuel, ook die aarde. Daar vandaan sal ek dan opkom. My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde kon vorm. Hy sal nie toelaat dat jy val nie. Hy sal nie toelaat dat jy skrik. Want hy sluimer of hy slaap nie. Hy laat jou veilig wandel in die lig. Bedag sal die son jou nie steek nie. En s'nags sal die maan jou nie bedreig. Hy sal jou uitgaan en jou ingaan veilig beskerm vir altyd. Hy sal nie toelaat dat jy val nie. Hy sal nie toelaat dat jy skrik. Want hy sluimer of hy slaap nie. Hy laat jou veilig wandel in die lig. Hy laat jou veilig wandel in die lig. Here ons God, U is inderdaad die een wat ons veilig laat wandel. Here, en al voel dit vir ons of ons soms maar net kan kruip, dalk maar net op die stadium voel asof ons eenkant in 'n hoekie net wil sit, Here, en net nog 'n jaar verby wil kry. Dat ons herinner kan word, Here, ook deur die woorde van hierdie liedere, dat U nie net die een is wat versorg en wat naby is en wat troos nie, maar dat U inderdaad die Here is wat die ganse skepping aan mekaar hou. Dat U in beheer is, dat U die koning is van die heelal. Ook te midde van chaos en onsekerheid in die mekaar. Here, wanneer ons nou uit U woord lees, bid ek dat U ons by mekaar weer sal seën en ook vir ons sal wys wat ons moet hoor vandag, beleef dit wat U ook in ons harte wil plant. Amen. Ons lees vanoggend uit Psalm 8 en ek gaan graag vir ons daarvoor. Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Kinders en suigelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. So word die teestanders, die vyande en die wraakgieriges tot swye gebring. As ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en die sterre waaraan U 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat U aan hom dink? Die mensekind dat U na hom omsien. U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van U hande. U het alles aan hom onderwerp. Skape en beeste, alles. Selfs die diere in die veld, voëls in die lug, die visse in die see wat die oseane deurkruis. Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Ons lees tot sover. Bekende Psalm, waarvan van julle waarskynlik, soos ek dit lees, die woorde uit jou kop al kan voorsê. As ons rondom ons kyk, dan sien ons dat nuwe lewe en die somer inderdaad hier is. Ek is Vol verwondering as ek ook kyk selfs net na ons eie tuin, wat met die beste van tye maar bietjie mediocre is, hoe goeie reën en sonlig op die regte tyd en die regte temperature eenvoudig net nuwe lewe kan laat voortbring. Is groener in die Kaap as wat dit in jare was. Ons damme, ten minste hier in die Wes-Kaap strook, is vol. Daar's blomme oral. Mens hoor die voëls in die oggend as die son so al hoe vroeër begin opkom. Dae raak langer en die nagte raak korter. En toenemend sien ons bietjie meer van die son, voel ons dit ook soos vandag, en al hoe minder van die koue fronte. En die skepping is nou maar net een van daai ruimtes waar ons herinner word aan God se teenwoordigheid op die mees konkrete manier. Al ons sintuie, alles wat ons waarneem, is eintlik ingestel daarop dat ons iets van God kan beleef ook buite ons eie klein ruimtes. Dat God inderdaad die skepper van die heelal is. En dit is ongelooflik dat gelowiges al deur eeue heen iets hiervan ook beleef het. Beleef het dat God die een is wat die wêreld in sy hand vashou, maar ook veel meer as net besorg is oor die mens. Ons weet dat die verhaal van God met die wêreld begin natuurlik in Genesis 1 en 2 met skepingsverhale. Ons lees reg deur die Bybel dat skepingstaal gebruik word, selfs tot in Openbaring, waar daar gepraat word van 'n nuwe skepping, 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde wat ook met die wederkoms tot stand gaan kom. Ons lees dat die handewerk van God besing word. Dink maar aan Job se verhaal waar hy net amper wil sê, "Wow God," oor al hierdie diere wat hy sien en waarvan hy bewus is. Volslae lofprysing en aanbidding, en dan natuurlik in hierdie boek van Psalms, wat een van die plekke is waar ons dit die meeste sien. Met die lees van Psalm 8 vir vanoggend het ek by myself gewonder, hoe lyk 'n lewe van aanbidding? Met ander woorde, hoe lyk 'n lewe wat nie net op 'n Sondag ingerig is om te worship terwyl ons besig is om saam met die orkes lekker te sing nie, maar 'n lewe wat 24 uur van die dag, 7 dae van die week, 365 dae van 'n jaar regtig gerig is daarop om God te aanbid? 'n Lewe waar ek as 'n gelowige elke dag bewustelik leef met die oortuiging dat ek in die eerste plek gewortel is in aanbidding. Dat my eerste roeping in die lewe eintlik is om God te aanbid. Dankbaar te leef teenoor God. Hierdie wow ervarings wat hierdie psalmdigter vir ons beskryf, deel maak van elke grein van ons bestaan. Juis ook in die middel nog steeds van 'n pandemie en maskers wat ons moet dra en 'n chaotiese wêreld en beerdkrag en voortdurende onsekerheid. En daai tyd van die jaar wat ek dink ons almal se knieë nou so 'n bietjie lam begin maak. Want die realiteit is dat vir meeste van ons is 'n lewe van aanbidding 'n baie mooi gedagte as ons hier by die kerk is of as ons in ons Bybelstudiegroepe is of as ons in die natuur op 'n mooi plek is, dan kan ons sê, "Wow God, U is goed." Wanneer ons gesond is en wanneer dit goed gaan met ons mense. Wanneer jy beleef dat jy saak maak en 'n verskil maak in die wêreld, dan is dit maklik om uit volle bors die Here te loof en prys. Maar onmiddellik vra ek myself, maar wat van daai ervarings waar dit bietjie moeiliker is om te sê, "Wow, God"? Wat van daai kere wat dit vir my voel of God nie net bietjie verder is nie, maar dat hy sommer heeltemal afwesig is? Hoe lyk 'n lewe wat konsekwent gekenmerk word deur aanbidding, deur lofprysing? Al is die lewe dan nou nie altyd maklik of mooi nie. En hier gaan dit nie daaroor dat ons goedkoop die Here moet loof en prys nie. Dit gaan nie oor maskertjies wat ons nou moet opsit en sê, ja, dit gaan goed, as dit nou eintlik baie sleg gaan met ons nie. Dis ook nie 'n valse optimisme of 'n goedkoop troos wat ons nou maar net so wil uitdeel nie. Maar eerder 'n autentieke, 'n deurleefde lofprysing en aanbidding wat geïntegreerd is, wat deel uitmaak van elke greintjie van ons bestaan. As ons hierdie Psalm lees, is dit opvallend dat dit begin en eindig met absolute verwondering oor wie God is. Letterlik die eerste en die laaste woorde is, Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. So begin hierdie digter. En so eindig hy. En hy kyk na die omgewing rondom hom, hy kyk op na die hemel, hy kyk af na die grond en hy kan nie anders as om te sê, "Wow, God" nie. So miskien is dit die eerste beginsel wat ons onsself aan kan herinner, dat om te leef in 'n lewe van lofprysing en aanbidding is presies ook dit. Is 'n lewe wat begin en wat eindig met toewyding aan God. Dis nie 'n lewe wat ons netjies verpak in kompartemente waar ons 'n Sondag lewe het en 'n res van die week lewe nie, maar juis die oortuiging dat elke dag, elke sekonde behoort alreeds aan God. En dat hierdie belydenis wat ons het, dat ons saam met die psalmdigter kan sê, "Here, ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde," dat dit die sirkel is, spreekwoordelik, waarbinne ons leef. En dat dit die bril is waarmee ons na die lewe kyk en waardeur ons sin maak ook uit die lewe. Te besef dat God vir ons konstant gedurig hierdie uitnodiging gee, want hy is tog reeds daar. En dat die genade van Jesus dit moontlik maak dat ons dan ook hierdie uitnodiging kan aanvaar. Dat ons kan doelbewus kies om nie net te weet van God nie, maar God ook raak te sien en te aanbid. Dat ons nie veronderstel dat dit maar net iets is wat toevallig gaan gebeur as ons op 'n mooi plek kom nie, maar dat ons elke oggend sê, waar kies ek om te sien hoe ek die Here kan loof en aanbid? Want ons weet, geloof en 'n verhouding met die Here is tog meer as net kopkennis. Dis meer as net die woorde wat ons praat of die woorde wat ons lees of die inhoud van wat ons glo. Maar dis 'n opregte ja vir die Skepper van die heelal. 'n Persoonlike God wat ons elkeen nader trek en in 'n lewendige verhouding met ons is deur die krag van die Heilige Gees. Dis 'n ja waartoe ons uitgenooi word met ons hele lewe. En daarom lees ons in hierdie Psalm dat selfs die kinders en die suigelinge die Here se magtige werk kan besing. Hulle wat die minstes is, hulle wat dalk nog nie eers kan praat nie, hulle wat nog nie eers regop kan sit nie, kan die Here loof en prys. Want dit gaan nie in die eerste plek daaroor dat ons 100% met ons koppe verstaan hoe groot God is voordat ons hom kan loof en aanbid nie. Dit gaan eerder daaroor dat ons met oop oë leef en God raak sien waar hy alreeds is. En deur dit te doen, wanneer ons met hierdie oop oë en die oop ore leef vir die teenwoordigheid van die Here, dan spreekwoordelik maak dit ook ons hande oop vir 'n lewe van lofprysing en aanbidding. En dan lees ons, daardeur word teestanders, vyande en wraakgieriges tot swye gebring. Nou dis kwaai taal. Waarskynlik nie die tipe woorde wat ons maklik vandag gebruik nie. Maar wat die psalmdigter hier vir ons wil sê, is dat ons nie mense gaan oortuig van hoe groot God is en hoe lief God die wêreld het deur redenasies en debatte en uittrapsessies en dreigemente of oordeel nie. In die eerste plek word mense oortuig dat God die Skepper, die koning van die heelal is, deur te sien hoe mense hom loof en aanbid. They will be left speechless by the goodness of the Lord. As ons bietjie verder lees, dan sien ons dat die stemtoon van hierdie psalm so bietjie verander. Aanvanklik is dit hierdie uitbundigende, jubelende lofprysing. Ons sien amper die prentjie van Dawid wat ronddans. En dan beweeg dit oor na 'n gelowige wat diep en eerlik met God begin praat. Vra oor hoe is dit dan dat hierdie almagtige groote God, die skepper van die hemel en die aarde, enigstens moeite wil doen met die mens? Wat is die mens dat u aan hom dink, dat u na hom omsien? En hier dink ek sien ons 'n stuk belydenis oor die broosheid van menswees. 'n Stuk perspektief dalk, en soms het ons nodig om dit te hoor, van hoe klein en nietig ons is in die groter prentjie van God se skepping. En is nodig omdat die wêreld vir ons leer dat om broos te wees, om nietig te wees, om eerlik te wees oor ons kleinigheid, is eintlik alles behalwe goed. Dis die boodskap wat die wêreld vir ons gee. Want ons word gebombardeer met boodskappe soos live your best life, stel heeltyd vir jou doelwitte, jaag sukses na. Los tog net 'n deeglike nalatenskap van jouself vir jou mense. Wees asseblief tog net in beheer en wees seker van wie jy is. Go big or go home. Moenie tevrede wees met net gemiddeld wees nie. Wat nog te sê van broos of swak wees? Maar wanneer ons deur geloofsoë na ons broosheid kyk, na ons swakheid, dan is dit juis die plek waar God ons ontmoet. Ons nietigheid en ons kleinigheid bevestig dat ons afhanklik is van God, dat ons nie op ons eie voete kan staan en alleen maar net kan voortploeter deur die lewe nie. Ons dink dikwels nie so daaroor nie, maar ons broosheid en ons menslikheid is juis 'n gawe van God. Want dis ten diepste die manier waarop ons besef dat ons ook nie hoef alleen te staan op ons eie voete nie. Paulus gebruik die beeld van ons is kleipotte wat maklik breek. Leonard Cohen sing en sê vir ons, "There's a crack in everything, and that's where the light comes in." Die psalmdigter stop ook nie by hierdie broosheid nie. Dis juis vanuit die broosheid van die mens wat daar dan 'n stuk openbaring kom. So nietig en so klein soos wat ons as mense is, herinner hy ons dat God ons net bietjie minder as hemelse wesens gemaak het. Ons met aansien en kroon geëer het. Dikwels wanneer ek na myself in die spieël kyk, is dit die laaste tipe gedagte wat deur my kop gaan. Dat ek as kind van God net bietjie minder as 'n hemelse wese geskep is. Want ons sien mos eerder ons foute raak. Ons sien ook eerder die foute van ander mense raak as wat ons die goed in hulle raak sien. Dit wat onvolmaak is, dit wat tekort kom. En 'n lewe gewortel in aanbidding is nie om te maak asof daai goed nie bestaan nie. Maar dis juis om nie vasgevang te word daarin op ongesonde maniere nie. Want die Here skep nie gemors nie. Dis wat die psalmdigter ons herinner aan. Jy is nie maar net aanvaarbaar vir God nie. Die Here het ook vir jou met aansien en eer gekroon. En dis koninklike taal. Dis die taal van krone en van septers en van engele. Dis hemelse taal. Want ons is met 'n bepaalde doel geskep. Ons het 'n rol om te vervul in God se skepping. Ons het 'n sekere opdrag gekry en daai opdrag is om te heers oor die ganse skepping, oor alles waaroor ons gesag ontvang het. En hierdie opdrag om te heers, om gesag te hê oor alles op aarde en in die lug en in die see, kry net soos broosheid 'n ander betekenis wanneer ons deur 'n geloofsbril daarna kyk. Want ons weet dat oorheersing gewoonlik mos nou gepaard gaan met 'n magsvertoon. Met spiere bult, met soek na jou eie gewin, voordeel trek uit 'n situasie. Maar die Skepper God vra van ons iets anders. Ons word genooi om met wysheid te heers. Iets wat die wêreld so nodig het op die stadium. Om nie wêreldse heersers te wees nie, maar om gekenmerk te wees deur sorgsaamheid en selfloosheid, die beste vir die ander te soek, selfs al is dit ten koste van jouself. Om te luister na die geringstes, na die minstes, diegene wat tipies oorgeslaan of oorgekyk word. En dan nie net met betrekking tot mense nie, en ook nie net met betrekking tot ons mense nie, maar juis ons verhouding met alle mense en met die ganse skepping. 'n Lewe wat gewortel is aan aanbidding beteken dat ons twee goed wat oënskynlik teenstrydig is by mekaar kan hou. Aan die een kant die broosheid van menswees, in die oë kyk, daarom ook ons afhanklikheid van God bely en erken, maar in dieselfde asem het ons die opdrag om te heers, om ons spesifieke roeping op te neem, 'n rol van gesag te aanvaar en dan vanuit hierdie Godgegewe taak ook te leef. En die vraag is, hoe bring ons hierdie twee bymekaar, want dis 'n baie, baie fyn balans. Om nie oor te hel na die een of die ander nie, nie passief te raak in ons broosheid of selfsugtig en dwaas te raak in ons behoefte om te heers nie. Maar dis juis hierdie dans, hierdie spanning tussen broosheid en en die opdrag om te heers wat 'n lewe van aanbidding uiteindelik is. Belydenis en verantwoordelikheid. Om oop oë te leef. Om onsself te herinner dat deur ons lofprysing en ons belydenis, deur te erken dat ons net menslik is, dat ons juis op daardie manier ons verantwoordelikheid kan opneem. En dat dit die ruimte raak waarbinne ons getuig oor wie God is. God wat vir ons die krag van die Heilige Gees gee, die getuienis van Christus se kruisiging en sy opstanding as geskenk. Daarin vind ons nuwe betekenis. God gebruik ons broosheid en ons opdrag om te heers. Dis ons getuienistaak en dit is wat ons geroep word om te doen wanneer ons die Here aanbid. 'n Lewe gewortel in aanbidding is 'n lewe waarin broosheid en wyse heerskappy ineengevleg is. Soos 'n tapisserie, sodat mens later nie meer die twee kan onderskei nie, maar dat wanneer jy terug staan, jy hierdie pragtige beeld sien van verskillende kleure wat 'n eindproduk vorm. En daai prent wat ons weef met ons lewens, met hierdie spanning tussen broosheid en heerskappy, daardie beeld is die prent van die kreatiewe en die liefdevolle Skepper God wat die hele wêreld in sy hand vashou. Julle ken die kinderliedjie. Hy hou die hele wêreld in sy hand. 'n Lewe van aanbidding is 'n lewe wat wegbeweeg van me, myself and I, juis na ander mense ook, maar ook na die skepping. So verstaan ons ons plek. So bly ons steeds ook God se skepsels, al het ons die opdrag om te heers. Vandag is dit in die kerklike jaar Sondag van Christus die Koning. Dis die spreekwoordelike oujaarsdag vandag van die kerklike jaar. Laaste Sondag van die kerklike jaar, want volgende week begin ons met Advent, die 4 Sondae wat ons dan weer aftel na Kersfees. En die vraag is maar, hoekom moet die kerklike jaar nou eindig met Sondag van Christus die Koning? Ek dink is juis sodat ons, voordat ons nou in hierdie baie gekke tyd van die jaar inval, ons vakansieplanne begin vasmaak, Kersfees dinge uitsorteer, besluit wie gaan wat maak, besorg is oor alles wat dalk nog onafgehandel is, terwyl dit al amper einde November is, dat ons vir 'n oomblik vandag, Sondag van Christus die Koning, net weer kan stil staan en besef, wie is nou eintlik in beheer? Wie is die ware heerser van die heelal? En van wie is ons totaal en al afhanklik? Nie van onsself nie, nie van jou man of jou vrou of jou geliefde nie, nie van jou kinders nie, al het jy hulle hoe lief, nie van jou werk nie, al spandeer jy meeste van jou tyd daar, nie van jou familie nie, nie van jou vriende nie, en ook nie van jou beursie nie, maar van Jesus Christus, die opgestane Here. Dit is die een van wie ons afhanklik is. Want hy beloof dat hy sy omgekeerde heerskappy, sy upside down kingdom, nie net tydens sy tyd op aarde sigbaar gemaak het nie, maar juis ook met die kruisiging, opstanding, die hemelvaart en dan die belofte dat aan die einde van hierdie tyd daardie nuwe heerskappy, nuwe hemel, nuwe aarde ook op ons elkeen wag wat glo. Om mee af te sluit. Psalm 8 herinner ons dat elke millimeter van ons bestaan uit God se hand is. Ons begin en ons einde is dat ons deur God geskep is. En dat ons geskep is juis om God te loof en aanbid. Psalm 8 herinner ons dat ons broos is. In die groter prentjie is ons maar spikkels op 'n kaart. Maar dat dit juis vanuit daai menslike broosheid is dat ons ons afhanklikheid van God kan leef en bely. Psalm 8 herinner ons dat ons met 'n bepaalde opdrag en 'n doel geskep is, dat ons vanuit hierdie broosheid en hierdie afhanklikheid juis met wysheid geroep word om te heers, te versorg, ons keuses te maak, te beplan, dat ons nie net ons eie gerief of vooruitgang in ag neem nie, Maar juis diep bewus is van al die netwerke en die fyn ekosisteme waarvan ons deel is. En dan op hierdie Sondag in die besonder, die Sondag van Christus die Koning, herinner in Psalm 8 ons dat ons voorbeeld van brose heerskappy in die voetspore volg van Christus die Koning. Want Jesus het met elke greintjie van sy bestaan juis ook vir die minstes en die geringstes, die stilgemaaktes gesorg en ingetree. Jesus die Koning het deur sy leë graf en sy hemelvaart bewys en beloof: "Ek is die Here. Elke ander mag en vorm van heerskappy is reeds oorwin." Mag ons met vrymoedigheid onsself elke dag toewy aan ons Skepper God. Mag ons gewortel in aanbidding leef. Mag ons deur die genade en die voorbeeld van Christus ons Koning brose maar wyse heersers wees. En mag ons deur die krag van die Heilige Gees ingespan word in die aanhoudende kreatiwiteit van God Drie-enig wat met ons op reis is. Amen. Ons gaan saam nou luister na 'n lied van Casting Crowns. Die lied se naam is "Who Am I?" Die woorde sal ook op die bord verskyn sodat julle gemaklik kan volg, en net by voorbaat, as diegene wat aanlyn volg dalk nie die musiek kan hoor nie, julle sal ten minste die beeld kan sien. So kom ons luister saam daarna. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am But because of what you've done, not because of what I've done, but because of who you are, I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Here ons God, ons behoort aan U. En so nietig en so klein soos wat ons is, kies U nog steeds om U te bemoei met ons. En nie maar net van 'n afstand af nie, Here, maar in 'n intieme en 'n nabye verhouding. Here, U wat elke deel van hierdie skepping aan mekaar gesit het, dit waarvan ons weet en dit waarvan ons nie eers weet nie, Here. U wat sorg dat die son elke môre opkom, elke aand weer sak. Here, U wat gee dat die wind waai sodat die reën kan val, nuwe lewe uit die grond uit voortspruit, Here. U wat die seisoene laat verander en ons iets laat beleef van die siklus, Here, van sterf en opstaan. U is die een wat kies om mensekinders te kroon met eer en heerlikheid. Mag ons, Here, deur U genade en deur U leiding ons opdrag om te heers met wysheid en met 'n sagte hart, Here, ook uitleef. Mag ons oop oë leef, Here, vir geleenthede. Mag ons besef dat ons nie in die eerste plek hier is vir ons eie gerief nie, Here, maar juis om U te aanbid en dit te doen met 'n lewe van toewyding. Dankie dat U ons so geskep het dat dit vir ons 'n moontlikheid is. En dat ons dit nie doen omdat ons U daardeur wil gelukkig hou of tevrede stel of ons verlossing wil verdien nie, Here, maar dat dit bloot ons reaksie kan wees op die geskenk wat ons reeds ontvang het. Dankie vir U genade, Here. Dat ons herinner kan wees dat die Here Jesus Christus die koning is wat reeds heers. En vir ons die belofte gee ook van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde waar ons in ewigheid in U teenwoordigheid gaan kan leef. Ons bid dit in U naam. Amen. Ons dank die Here met ons offergawes en dan sluit ons af met ons slotlied. Oh, what I would do to have the kind of faith it takes to climb out of this boat onto the crashing waves, to step out of my comfort zone into the realm of the unknown where Jesus is, and he's holding out his hand. But the waves are calling out my name and they laugh at me, reminding me of all the time I tried before and failed. The waves, they keep on telling me time and time again, boy, you'll never win. You'll never win. But the voice of truth tells me a different story. The voice of truth says do not be afraid. And the voice of truth said this is for my glory. Out of all the voices calling out to me, I will choose to listen and believe the voice of truth. So what I would do to have. Ons staan en ons sluit af met die lied I Am Free, waar ons juis ook bely dat ons vry is deur die krag van Christus, die genade ook deur die Heilige Gees, en dat dit ook ons lewe kan wees, 'n lewe van vryheid. Kom ons staan. The blind will see, through you the mute will sing, through you the dead will rise, through you all hearts will praise, through you the darkness flees, through you my heart screams, I am free, I am free. Free to run. I am free to run. I am free to dance. I am free to dance. I am free to live for you. I am free to live for you. I am free. I am free. I am free. Through you the kingdom comes. Through you the battle's won. Through you I'm not afraid. Through you the price is paid. Through you there's victory. Because of you my soul sings, I am free. I am free. I am free to run. I am free to run. I am free to dance. I am free to dance. I am free to live for you. I am free to live for you. I am free. I am free. I am free. I am free. I am free to run. I am free to run. I am free to dance. I am free to dance. I am free to live for you. I am free to live for you. I am free. I am free. I am free. I am free. Ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap met die Heilige Gees wat jou vrymaak, sal met julle elkeen wees. Amen.